Kyk, dit 2025 wat u kan verwag, soos ek gesê het, daar is 'n redelike verbetering in die agricultural industry. Daar is agricultural implemente wat kom blootgestel word. Daar is breeders, ek weet nie of u gehoor het van die gallopers nie, wat ons fisies toon kan gaan kom stel en dan ook 'n kursus, so 'n klein kursus kom aanbied waarvan dan die gallopers kom, met watter breeders hulle bymekaar gebring en want dis 'n breed wat in die suide gedoen word. En baie van Namibia of die internasionale mense weet nog nie regtig waarvandaan hulle kom nie. So ons gee hulle daai platform om bietjie vir die jong opkomende boere te kom kan wys waarvandaan hierdie teel kom en dan hoe lyk die vleis en wat kan hulle verwag as hulle in daai tipe, en dan gaan ons ook 'n paar van die implemente, machineries gaan bietjie ge-exhibit word. Dit kan gewys word vir die farmers wat opkom. En daar gaan ook redelik klomp diere kom vir die skou. So ek sien regtig waar uit dat daai gedeelte weer lewend word, want dis die sektor wat die skou mee begin is. En met die jare soos COVID, na COVID het dit bietjie plat geval. Ons het redelike challenge gehad om dit weer op te bring op die been. En ons bou daarna toe dat ons volgende jaar 'n baie groot skou, 'n baie groot auction gaan hê. Ek sien uit, ja, en dan 2025, daar is soos die merry-go-round is klaar, hulle is besig om op te sit. Die pre-events soos die gospel show was massief groot en ek sien dit dat die platform wat ons nou hierdie jaar skep vir volgende jaar gaan baie groot wees.